Dis 'n opwindende sportnaweek wat voorlê. Daar's lekker rugby wat gespeel gaan word. Die Springbokke skop môre aand hulle internasionale seisoen af wanneer hulle vir Wallis aanpak in die hoofstad van Amerika, Washington. Die Bokke het gister gearriveer in Washington vir hulle eenmalige toets teen Wallis met 'n groep van 26 spelers, terwyl daar nie minder nie as 7 debutante is wat ingesluit is in die Springbok begin 15-tal vir môre se wedstryd. Afskoptyd is 11 uur môre aand Suid-Afrikaanse tyd. Dan is die Springbok 7 span ook in aksie die naweek by die London 7's. Dis die tweede laaste toernooi op die Wêreld Rugby 7's reeks. Suid-Afrika is 4 punte agter die voorlopers Fiji en in hulle groepwedstryde speel die Blitsbokke dan môre teen Rusland. Dit is net voor 11 uur môre oggend. Dan 2 uur môre middag speel hulle teen Kanada en hulle laaste groepwedstryd is môre middag net na 5 uur teen Samoa. In Super Rugby is daar geen Suid-Afrikaanse spanne wat die naweek speel nie, maar die res van die spanne is nog steeds in aksie. As vandag een wedstryd is die Highlanders teen die Hurricanes, dan is dit môre die Blues teen die Rebels, die Chiefs pakkie Crusaders en die Reds kom te staan teen die Waratahs. En dan is daar sonderdag ook nog een wedstryd, die Brumbies wat te staan kom teen die Sunwolves.